Dit is vanaand die aankondiging van ons 11de voorblad gesig wenner. Ons is baie opgewonde daaroor. Ons het 'n hele paar jaar gelede hierdie wedstryd begin. Die Vanhy Center van Alberton is ons Sari 70 voorblad gesig wenner. Sy is verteenwoordig vir my die moderne Sari leser. Elke liewe een is beeldskoen. So ek is net super bly ek is die een wat moet kies nie. En wat vir my lekker was vir jaar is dat ons al die wenners gesien het en almal vanaand hier was. Ek dink dit was baie spesiaal geweest. Ek dink dis 'n ikoniese wenner van hierdie jaar. The winner tonight, Shanae, is amazing. We were voting for her from the start. Mens vergeet maklik dat jou drome eintlik iets beteken. En dat as jy nie iets gaan doen daaroontrent nie, gaan dit net 'n droom bly. Ek dink dis wat vanaand vir my geleer het is daai gevoel wat ek gehad het, moes ek aanhou veg en aanhou 'n plek soek om dit mee te deel. En tot my voorreg was dit in Sari geweest.